Besluitnemingskriteria soos Maximin, Minimax regret en Maximax lei besluitnemers in die keuse van strategieë gebaseer op verskillende risikovoorkeure en potensiële uitkomste. Elke kriterium verteenwoordig 'n unieke benadering tot risikotoleransie. Die Maximin kriterium fokus op die keuse van die opsie met die beste ergste scenario wat aantreklik is vir risikoafkeurige besluitnemers. Maximin is geskik wanneer besluitnemers die minimalisering van potensiële verliese bo die maksimalisering van winste prioritiseer. Die Minimax spytkriterium het ten doel om potensiële spyt te verminder deur die opsie te kies wat die minste nadeel sou oplewer indien die beste uitkoms gekies was. Minimax spyt help in omstandighede waar besluitnemers daarop gemik is om toekomstige spyt oor alternatiewe keuses te beperk. Die Maximax kriterium is die teenoorgestelde van Maximin, naamlik die keuse van die opsie met die hoogste moontlike wins, wat aantreklik is vir risikosoekende individue. Elke kriterium pas by verskillende besigheidskontekste en individuele risikovoorkeure wat pasgemaakte besluitneming ondersteun. Maximin, Minimax spyt en Maximax kriteria bied besluitnemingsraamwerke wat ooreenstem met verskillende houdings teenoor risiko. Deur elke kriterium te verstaan, kan besluitnemers strategieë kies wat die beste by hul risikotoleransie en besigheidsdoelwitte pas.